Goeienaand. Here, onze Here, hoe heerlik is U naam oor die ganse aarde. Met hierdie bewonderingsroep wat Psalm 8 omsluit, word die venster na die Skepper van alle dinge vir ons geopen. Dit herinner ons daaraan hoe diep ons lewe verweef is met die natuur en hoe ons harte soms sonder dat ons dit besef hinker na die kontak met God in sy skepping. Ons mag egter nie net na die natuur kyk en dit stilweg bewonder nie. Dit moet lei tot lofprysing. Hierdie lof is nie maar 'n opsionele bykomstigheid nie. Dit is die hoogste doel van die skepping. Dis die hoogste doel van ons bestaan. Wanneer Dawid in die nag die hemelruim aanskou, kan hy nie anders as om in 'n lofsang uit te breek nie. En so moet dit ook met ons wees. Selfs wanneer ons nadink oor ons as mense se verantwoordelikheid in die skepping, moet dit altyd binne hierdie raamwerk van lofprysing wees. Want God het nie net geskep nie. Hy regeer en hy onderhou alles. Hy word in die Psalm aangespreek as Here, Adonai, die enigste eienaar van alles wat bestaan. Niks in die skepping gebeur buite sy hand nie. Die maan, die sterre, die mikroskopiese organismes, die grootste diere, alles het 'n plek in God se wonderlike onderordening. Die skepping is soos 'n simfonieorkes waarin elke element, groot en klein, sy presiese rol speel om die lof van God te besing. Dawid wonder in die Psalm oor die plek van die mens in die skepping wanneer hy in die nag na die sterre kyk. Ons lees van vers 4. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waarin U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak en hom met eer en aansien gekroon. U laat hom heers oor die werke van U hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lug, die visse in die see wat die oseane deurkruis. Die nietige mens ontvang die verantwoordelikheid om 'n sleutelrol in God se skepping te speel. Reeds met die skepping van die mens in Genesis 1 word die mens aangestel om te bewoon, te bewerk, te beheers. Nie dat die mens die eienaar is nie, maar hy is God se administrateur, sy verteenwoordiger. Hy is die dirigent van God se orkes. Ons heerskappy is dus nooit absoluut nie. Dit is toegesegde gesag. Dis U wat hom laat heers. Ons bly instrumente in God se hand, rentmeesters wat moet bestuur soos hy wil. Die werklikheid van die dag is egter pynlik anders. Die heerser het die verwoester geword. Die sondeval se wortels is diep in ons ingesteek. Ons wil steeds nie ongeskik wees nie, maar soos God. En daarom neem ons die skepingsroeping nie ernstig op nie. Die getuienis lê oral voor ons. Rookmis wat die blou lig verdof, see wat swart word van oliebesoedeling, sterwende voëllewe wat blyke gee van ons nalatigheid, plastiekberge wat die aarde verswelg, erosie wat die grond wegvreet, diere wat mishandel word, visbronne wat uitgevis word. Ons weggooi kultuur bemors die skepping. Die simfonie het vals begin speel. Die lofprysing word verdring as gevolg van die mens se ongeëgtheid. Die dirigent, die mens wat moes lei, het skynbaar sy pos verlaat. Hy stel homself bo die skepping, bo die koning van die skepping, en hy regeer ter wille van sy eie lof. Materialisme, tegnologie, magshonger laat die mens nie sy taak in die natuur nakom nie. Hy kaap die natuur vir homself. En ons Christene is ook hieraan skuldig. Ons kan bekommerd wees oor siele, en dis ook reg, maar dra ons die res van God se skepping net so met erns in ons harte saam? Christus se koms in die gebroke werklikheid het verandering gebring. Hy kom as die tweede Adam, die ware mens. Alles in die hemel en op aarde word weer aan hom onderwerp. Hy kom vir ander mense sodat hulle weer hulle verantwoordelikheid in die skepping kom opneem. Deur sy Gees verander hy ons sodat ons weer die begeerte het om lof aan God te bring, ook as ons aan die skepping dink. In Christus is die waarborg dat hierdie lof eendag volmaak sal wees op 'n nuwe aarde onder 'n nuwe hemel waar God, mens en natuur in volle harmonie sal saamleef. Tot dan bly dit ons roeping. Ons moet regeer in Christus soos konings, ook oor die skepping van ons koning. Laat die lof van die Here weer klink. Here, ons Here, hoe heerlik is U naam oor die ganse aarde. Goeienaand.